Hartelijk welkom aan elkeen van u wat ingeschakeld is bij hierdie uitzending, waar u ook al is, hier in Zuid-Afrika of in het buitenland. Het is mijn voorrecht om op hierdie eerste zondag van die nieuwe jaar die woord aan u te brengen. Mag dit voor u een baie geseënde jaar wees. Mag u die nabijheid van die Heere, die sy woord en geest elke dag rijkelijk ervaar. En mag hij voor u een toevlug wees. Een vaste fundament in hierdie koerslose wereld waarin ons leven. Kom ons gaan oor tot die bediening van die woord en ek bid die seën van die Heere af. Ons hulp is in die naam van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het en wat trouw bly tot in eeuwigheid. Amen. Kom ons sing Psalm 118 die verse 1 en 2. Hartelijk saam. Ons belei ons geloof in God drie enig saam en elkeen van u spreek in die hart saam met mij. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde en in Jezus Christus, sy enige gebore Seun, ons Heere, wat ontvang is van die Heilige Geest, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die leiding van die hel ondergaan het. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom, om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Geest, ek glo aan de Heilige Algemene Christelijke Kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een eeuwige leven. Ek lees nou aan u die wet van die Heere, en by die lees van die wet van die Heere is het belangrijk dat elkeen van ons onszelf voor God verootmoedig en onszelf onderzoek of ons gehoorzaam en getrouw is aan die eise wat die Heere in sy wet aan ons stel. Ek lees het uit Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij, bevry het.
Jy mag naast mij geen ander goede heen nie. Jy mag niet vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboe of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle niet vereer of dien nie, want ek die Heere jou God eis onverdeelde trou aan mij. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, zelfs tot in die derde en vierde geslag van die wat mij haat. Maar ik betoon mijn liefde tot aan die duizendste geslag van die wat mij lief het en mijn geboeien gehoorzaam. Jij mag die naam van de Heere jou God niet misbruiken, nie, want de Heere zal die een wat zijn naam misbruikt niet ongestraft laat blijven. Zorg dat je die Sabbatdag heilig hou. Zes dagen moet je werk en alles doen wat je moet. Maar die zevende dag is die Sabbat van de Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrouw wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in zes dagen die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die zevende dag het hy gerus, en daarom het die Heere dit als gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan zal je lang blijven woon in die land waar die Heere jou God voor jou gee. Jy mag niet moord pleeg nie, jy mag niet echtbreek pleeg nie, jy mag niet steel nie, jy mag niet vals getuienis teen een ander gee nie, jy mag nie iemand anders een huis begeer nie, jy mag niet sy vrou begeer nie, ook niet een slaaf of slavin, een bees of een donkie of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons sing een antwoord op die wet van die Heere. Psalm 25, daarvan die tweede vers, leer my Heer, u rechte wee, wijs die rechte pad my aan. Bid nou saam. Heere, ons God, ons Vader in die hemel, ons dank u dat ons op hierdie besondere dag tot u kan nader in gebed. Dat ons stil kan word voor u almag en u grootheid. Ons wil u opnuut weer dank, Heere onze God, dat u in die eeuwige liefde, u Seun Jezus Christus, naar hierdie wereld gestuur het, om ons te verlos, om ons op te tel uit ons sonde toestand, en ons weer te herstel als kinders in uw huisgezin. Voor hierdie onbegrijpelijke groot liefde, het ons nie woorde om u te danken. Maar Heere, uw genade is onbeschrijfelijk groot. Maak ons elke dag dankbare kinders van u. Kinders wat uw naam belei en groot maak in hierdie wereld. En ons dank u dat ons u kan aanroep als ons Vader.
met die zekerheid dat ons u kinders is en dat u ons elke dag in uw liefde verzorg en dra en bewaar. Heer, ons dank u dat u ons een nieuwe jaar binnengeleid het. Mag ons in hierdie nieuwe jaar, waarvan hierdie die eerste zondag is, rijkelijk dra en versterk en zien in alles wat ons doen. Mag ons die nabijheid elke dag rijkelijk ervaar. Mag hierdie jaar ook baie mooie dingen inhou, te midden van die COVID-virus, hierdie pandemie, wat die hele wereld treft en wat ons ook so duidelijk in ons eigen land ervaar. Heere, ons bid dat u die geweldige druk wat daar op hospitalen geplaatst wordt, zal wegnemen. Dat u dokters en gezondheidswerkers wat onder moeilijkste omstandigheden werkt, rijkelijk zal zien en zal nabij wees. Ons dank u voor al die opofferingen wat hulle doen in belang van diegene wat ziek is. Ons bid ook voor die kerk. Mag u ook in die jaar wat voorlee, uw kerk rijkelijk zien in al die werk wat uw kerk doen, in al die beplanningen, in al die acties. Zien die verkondiging van uw woord in hierdie nieuwe jaar, ooral waar het gebring wordt en ooral waar het verkondigd wordt, ook al die pastorale werk wat gedoen zal worden, zien dit rijkelijk, Heere. Ons dank u voor mooie reën wat ons in hierdie dag ervaar, hier in Potchefstroom en omgeving, ook in andere delen van ons land. Daarin zien ons ook u seën in de hand zo duidelijk raak. Ons bid ook vir dele in ons land wat nog baie droog is, dat u uitkomst zal brengen en dat u dit ook zo mag beskik, dat die damme weer vol mag worden. Ons dra ook ons kinders en ons jong mense aan u op, vir wie hierdie ook een uitdagende jaar sal wees. Ook ons bejaardes, ook hulle wat eenzaam en alleen is, die weduwees en die wewenaars, zie nou die bediening van die woord, vooral waar ons gaan stilstaan bij die thema, Godse triomf toch, is onstuitbaar in een gebroken wereld. Mag uw woord helder en duidelijk tot elkeen van ons spreek, Heere. Hoor ons gebed trouw, Vader, ons bid alles in uw naam, om Jezus Christus ontwil. Amen. Kom ons lees nou saam uit Godse woord. Ons lees uit 2 Korintiërs 2 vanaf vers 12 tot die einde van die hoofdstuk. Ons tekstverse is verse 14, 15 en 16. Ek sal het wel duidelijk noem as ek dit lees. Toe ek in Troas gekom het, om die evangelie van Christus daar te verkondig, het die Heere die deure vir my wyd oopgemaak. Toch het ek nie gemoedsrus gehad nie, omdat ek my broer Titus nie daar gekry het nie. Daarom het ek van die mense daar afscheid geneem en na Macedonië toe vertrek. En nou die volgende drie versies, ons tekstverse. Maar aan God die dank, hy voer ons altyd saam in sy triomftog, omdat ons een is met Christus. Deur ons versprei hy die kennis van Christus ooral soos 'n aangename geur. Ons is die wierook wat deur Christus vir God gebrand word, waarvan die geur die bereik wat gered wordt, zowel als die wat verloren gaan. Voor die wat verloren gaan is het een doodsreuk wat die dood brengt. Voor die wat gered wordt
is dit een levensgeur wat leven wekt. En wie is tot zulke dingen in staat? Tot hier ons tekstgedeelte. Ons, omdat ons niet is soos bij een ander wat geld maakt uit die woord van God niet. Ons verkondigt die woord in oprechtheid, in verbondenheid met Christus, in opdracht van God en in verantwoordelijkheid aan God. Ik lees tot hier. Kom ons sing nu weer saam Psalm 119, daarvan vers 39. Lees ons tekstverse ook uit aan u voor uit die 2020 vertaling. Verse 14, 15 en 16. Maar dank aan God, wat ons altijd deur Christus in sy triomftocht meevoer en die geur van sy kennis op elke plek deur ons verspreid. Want ons is een aangename geur van Christus aan God, vir die wat verlos wordt en vir die wat verloren gaan. Vir laasgenoemde een reuk vanuit die dood tot die dood. Vir eerstgenoemde een reuk vanuit die lewe tot die lewe. Geliefdes, waaroor gaan dit ten diepste in hierdie wereld? Als je daarin kan slaag om bij al die sondige wereldse dingen voorbij te kijken, dan is je antwoord: dit gaan om Godse triomftocht, Godse oorwinning oor die machten van die bose, sy kruisiging, sy opstanding, sy opvaart naar die hemel en die eeuwige lewe. Ons staar ons dikwijls blind teen wereld gebeuren wat voor ons oe afspeel, waarin presidenten, wereldbanken, wereldeconomieën die hoofspelers is. Nee, niet die wereld gebeuren niet, maar die gebeuren van die koninkryk van die hemelen is die belangrijkste. Die groot gebeuren van hierdie wereld grijp mensen aan. Daarover skryf couranten. En dit wordt gebeeldsend oor die televisie, oor die hele wereld heen. Maar die heel belangrijkste gebeurtenis wordt verzwijg. Hiervan hoor ons niks. Namelijk Godse triomf toch. Die evangelie wat zondag na zondag verkondigd wordt, en die Heilige Geest waardoor God in mensen harte werk, dit haal niet die hoofopskrifte van courante en nieuwsuitsendings nie. In die tijd van die Romeinse Rijk was daar geen groter triomf als wanneer die aanvoerder van die machtige Romeinse leer die een veldslag na die ander ingepalm het nie. En na elke oorwinning is die sege toch in die straten van Rome voortgezet.
En met groot vertoon is die belangrijkste gevangenis in hierdie triomf toch in die straten van Rome tentoongestel. So'n triomf toch het met groot feestelijkheid en uitbundigheid gepaard gegaan, met gejubel en gedans. Maar luister nou, Godse triomf toch is anders. Luister weer naar ons tekst. Maar God sy dank wat ons altijd door Christus in sy triomf toch meevoer. Hier staan, hij voer ons altijd saam in sy triomf toch. Nie as gijselaars wat aan die wereld vertoon moet word nie, maar as soldate door wie hij oorwin. Ons sy kerk is instrumenten in zijn hand, door wie hij zijn triomf in hierdie wereld verder voer en uiteindelijk wil voltooi. Maar kom ik sê dit correct, volgens ons tekst, God behaal zijn triomf in hierdie wereld in Christus. Maar hij maakt gebruik van zijn kerk en hij maakt gebruik van ons als instrumenten in zijn hand om zijn triomf toch verder te voeren en te voltooien. Hoor je dit, geliefdes? Die triomf van God in die wereld leen niet opgesluit in militaire overwinnings, waar die mens en gesofistikeerde wapentuig in die middelpunt staan nie. Die kracht van Godse triomf in hierdie wereld lê ten diepste in Jezus Christus. Die komst van Jezus Christus in die vlees het hier die wereld verander, totaal verander. Dit wat Jezus in hierdie wereld kom doen het, dit moet verkondig en uitgedra word. Die kennis van hierdie evangelie moet versprei word oor die hele wereld. En hiervoor gebruik God sy apostels, sy kerk en vir ons elkeen, om vir die heidene nasies meer te vertel van Jezus Christus sy heerlijke verlossingswerk. En so voer God ons saam in sy triomf toch in hierdie wereld. Vooral die apostel Paulus was een prachtige voorbeeld, een prachtige instrument in die hand van God om juist dit te doen. Die verspreiding van hierdie kennis van Christus, sê ons tekst, is soos die verspreiding van een aangename geur in hierdie wereld. Die mense ruik hierdie aangename geur. Nie vanself nie, dit moet aan hulle geopenbaar word, verduidelik word, verkondig word. En dit het die apostels gedoen, en dit moet die kerk van die Here doen. Daarom sê Paulus so mooi, deur ons versprei hy die kennis van Christus oral soos 'n aangename geur. Ons is die wierook wat deur Christus vir God verbrand word. So staan het in die 1983 vertaling. Ons moet die lieflike geur van die evangelie versprei, deur te preek, deur katekisasie te gee, deur huisbesoek te doen, deur ons woorde, deur ons voorbeeld, deur liefde aan ons naaste te betoon, en ook door uit te reik na mense in nood,
en een helpende hand te gee. Deur die evangelie aan hulle te bring, aan hulle wat het nog nooit gehoor het nie. Die verspreiding van die evangelie, hier die lieflijke geur van Christus in die wereld, juist dit, geliefdes, is Godse triomf toch in die wereld. En die wonderlijke is, hiervoor gebruik God voor jou. Voor jou bij jou werk. Voor jou als onderwijzer. Voor jou als ouder wat jou kinders moet opvoeden. Voor jou als katechisatieleerkracht. Voor jou als kind tussen jou maat. En het u gehoor, hier die lieflijke geur van Christus bereikt diegene wat gered wordt, zowel als diegene wat verloren gaan. Voor diegene wat gered wordt, is die evangelie een lieflijke geur van die leven tot die leven. Maar voor die wat verloren gaan, is het een geur van die dood tot die dood. Laasgenoemde, bemerk in die hoor van die evangelie niks van Christus nie. Hulle waardeer dit nie. Die evangelie van Christus betekent vir hulle niks nie. Hulle herken niks van Christus hierin nie. So bring Godse woord scheiding. Dit sluit die hemelrijk oop vir die wat het glo, maar het sluit die hemelrijk toe vir die wat het nie glo nie. Die taak van die kerk is en bly om hierdie evangelie van Jesus Christus te verkondig aan almal wat het wil hoor. En daarom, geliefdes, leef dit uit, dra dit uit, verspreid die lieflijke geur van die evangelie oral waar u gaan, zodat meer en meer mensen tot die ware geloof in Jezus Christus kan komen. God zal die scheiding maken. Dit is duidelijk. Die triomf toch van God in hierdie wereld is totaal anders als die wereldse triomftocht. Want die wereld triomfeert met die macht van die zwaard en met militaire vertoon. God triomfeert in Jezus Christus. In die Christus. Van wie die Oude Testament profetisch op zoveel plekken praat. God triomfeer in die Christus, wat in Bethlehem in een krib geboren is, als die koning van de Joden. In die Christus, wat als koning op het donkie, die nederigste van alle dieren, Jeruzalem binnengereid het, voor wie die skare hulle kleren en boomtakken op die pad gegooid het. God triomfeer in die Christus wat door die fariseers veracht is, door Petrus verloon is en door Judas verraai is. God triomfeer in die Christus wat in Getsemane bittere lijdensmarte moest doorworstel. Daar waar hij door zijn eigen mensen verwerp is, en uiteindelijk aan die kruishout vastgespijker is, om voor onschuldige mensen te sterven. En die Christus waar die dood oorwin het, door als die levende op te staan uit die plek van die dood, en op te vaar naar die hemel. En geliefdes,
triomfantelijk zal hier die Christus weer komen om als rechter te oordeel tussen die levendes en die dooies, tussen die rechtvaardiges en die goddelooses, tussen hulle wat die lieflijke geur van die evangelie geruik het, dit hulle eie gemaakt het, en die vir wie dit de geur van die dood tot die dood was. God triomfeer in sy woord wat uitgedra word oor die hele wereld tot by die uithoeken daarvan. Die woord is Godse wapen in hierdie triomftocht. Die woord is Godse swaard waardoor die magte van die bose oorwin word. En hierdie wapen moet hanteer word, moet verkondig word. Elke klein babiekie wat gedoop word, is een triomf vir Christus en een aangename geur van die lewe tot die lewe. Elke ware gebed is een lieflijke geur van God tot die lewe. Elke katkisant wat belijdenis van geloof aflee, elke eredienst, elke nachtmaalsviering, elke siel wat gewen wordt voor die koninkrijk van die hemelen, elke oprechte schuldbelijdenis, elke daad van barmhartigheid wat met liefde en uit dankbaarheid gedoen wordt, elke gelovige wat in Christus sterwe, is een lieflijke geur van die lewe tot die lewe. En so, geliefdes, so gaan Godse triomf toch onstuitbaar voort. Sy triomftocht is nie onderhewig aan die inperkingen van COVID-19 nie. Nie Godse raadsplan is onstuitbaar. Dis ook nie onderhewig aan die sondige praktijken van hierdie wereld nie. In Christus is die magte van die bose oorwin. God gaan sy raadsplan ook in hierdie nieuwe jaar uitvoer, precies soos hy dit belê. Maar kom ons kyk nog verder. Uiteindelijk wordt Godse triomf toch in Christus afgesluit en afgerond in die eeuwige volmaakte koninkrijk van die hemelen, waar God alles zal wees in almal, waar God alles nuut zal maken. Geliefdes, wat een triomf zal dit niet wees nie, onbeschrijfelijk in heerlijkheid. Mag ons elkeen, elke dag, in hierdie nieuwe jaar, die wierook wees, wat door Christus vir God gebrand wordt in hierdie bedeling. Vandaag, morgen, oormorgen, elke dag. Verwacht die koninkrijk van die hemelen, verlang daarna, bid voor die komst daarvan. Glo met jou hele hart dat het zal komen, zoals wat God beloofd heeft. Zij machtige triomf toch. Amen. Kom ons bid nu samen. Heer onze God, ons dank u voor die kracht van uw woord, wat uw triomf toch in hierdie wereld is. Mag hier die krachtige woord elke zondag verkondigd worden. Mag hier die woord van God door ons elkeen verkondig en uitgedraaid wordt in hierdie wereld,
want hierin lê u triomf toch. Gebruik ons, Heere, maak ons bekwaam om dit te doen. Sien die werk wat u kerk doen in die uitdra van die evangelie en in die verkondiging daarvan. Mag ons instrumente in uw hand wees. Mag ons gehoorzaam en getrouw wees in die uitvoering van hierdie heerlijke taak om uw woord te verkondig. Sien ons op hierdie Sondag, Heere, mag dit, soos alle ander Sondag, een wonderlijke dag wees, waarin ons die opstanding van Jezus Christus opnuut weer belewe. Lei ons ook die nieuwe week binnen en sien ons in alles wat ons doen. Ons bid het, trouwe God, in die naam van Jezus Christus, ons Heere. Amen. Kom ons sing nou skrifberuiming 14:2 saam. Die genade van ons Heere Jezus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees by ons allemaal wees en blij.